Goeienaand. Die Here se wegslepende genade. Wanneer Lot nie wou toegee aan die versoek van die sedelose manne om die twee besoekers, wat blyk engele te wees, vir homoseksuele misbruik oor te gee nie, ontplof sy situasie in sy gesig. Genesis 19 vers 9. Toe roep die mans van Sodom, gee pad, en hulle sê, hierdie kerel het as vreemdeling hier gekom en nou wil hy regter speel. Ons sal hom nog meer kwaad aandoen as vir sy besoekers. Hulle het vir Lot teruggedruk en nader gekom om die deur oop te breek. Nou is Lot weer die vreemdeling, die immigrant, en nou storm die duiwel in die gedaante van 'n brullende leeu op Lot en sy gesin af. Dit is waarop die sonde uitloop. Die geweld, verkrachting, die dood staar Lot in die gesig. Is dit dan die einde? Nee, want daar is 'n verbondsgod. In die donkerte van die nag, net voor die verwoesting van Sodom, hoor ons, sien ons die reddende hand van die Here. Vers 10. Toe die mans wat in die huis was vir Lot binne toe getrek het en die deur gesluit het, die mans buite by die deur, oud en jonk, blind geword, sodat hulle nie die deur kon kry. Vers 12. Die engele vra na Lot se gesin, sy dogters, hulle aanstaande mans. Wie wil saamgaan om gered te word? Die mans dink Lot maak 'n grap. Hulle lag. Vers 15. Toe die dag breek, jaag die engel vir Lot hulle aan. Kom nou, vat jou vrou en jou twee dogters wat by jou is, anders sterf jy wanneer die stad sy straf kry. Vers 16. Toe Lot nog talm, het die twee mans hom en sy vrou en sy twee dogters aan die hand gegryp en hulle uit die stad uitgevat, want die Here het hom oor Lot ontferm. Vlug vir jou lewe, beveel hy hom. Moenie vertoef nie. Lot se versoek om nie tot in die berge te vlug nie, maar net tot by die dorpie Soar, word geduldig toegestaan, en so word die dorpie nie verwoes nie. Maar die Here red uit genade. Hy red selfs teen Lot se sin en sy huiwering in. Hy gryp hom in die arm, hy sleep hom uit die oordeelsgebied uit. Vlug vir jou lewe. Dit is wie die Here is. Ook met ons. Het is nie dat ons die sondige wêreld wat op 'n pad loop na die dood toe sommer maar net wil los nie. Ons neig weer soontoe. Ons wil tog nog weer omkyk, soos Lot se vrou. Ons wil nie laat los nie. Dit is te aanloklik. Daar is te veel gevestigde belange. My huis is daar, my posisie is daar, my status. Ek is wie ek is omdat ek in die wêreld erken word. Los my, Here. Nee, Here, gryp my teen my eie sin en my beter wete in. Maak met my wat U in die nag met Petrus gemaak het toe hy U wou verloon. Maak met my soos wat U met Paulus gemaak het op pad na Damaskus. Gryp my, Here, soos 'n stuk brandhout uit die vuur uit. Trek my, Here, na die lewe toe. Goeienaand.